moenie die woord erediens misloop nie sonoggende om 11:00 op SABC 2 om by te draat dit hierdie bediening SMS die woord na 49724 goeiedag en baie hartlik welkom so bly jy het ingeskakel ons gaan hierdie week bietjie in spreuke kuier so bietjie waarhede van die woord deel uit spreuke en daar's wyshede wat alkien van ons se lewe kan aanraak en ek hoop dit 'n wonderlike dag in dat hierdie vir jou iets mag beteken. So kom ons lees dadelik uit Spreuke 12, ons eerste gedeelte. Spreuke 12 vanaf vers 11 sê wie sy grond bewerk, het volop om te eet en wie met nitelose dinge besig is, het nie verstand nie. So, kyk hy sê dit vir ons baie duidelik, eenvoudig, as jy werk, is daar vir jou iets om te eet en as jy nie werk nie, dan sê hy het jy nie verstand nie. Maar ek het bietjie oor nagedink oor die grondbewerk. Die eerste gedeelte wat ons vir mekaar sê is heeltemal waar. As ons harde werk is daar loon. Um, as ek alles insit in die lewe is daar vrug wat ek kan pluk daarvan. Maar ons harte het ook grond om te bewerk. En die saaier, die gedeelte is baie mooi in die woord van die Here oor die saaier, die gelykenis wat Jesus self vertel het. Soms is daar harde grond, soms is daar klipprige grond in ons eie lewe. Goot wat ons eintlik wil hoor nie. En dan gebeur dit dat ons eintlik hierdie stuk grond moet bewerk sodat die woord van die Here kan posvat daarin. En die wat in sy grond werk, sal die vrug daarvan beleef. So as ek my gereed maak om die woord van die Here te ontvang, as ek my gereed maak om te hoor wat die woord van die Here vir my sê, as ek hard werk, is daar vrug. En as ek my wil besig hou met nuttelose dinge, dan moet ek die resultaat daarvan self beleef. Nou jy moet self besluit wat is die nuttelose dinge in jou lewe. Dalk sê jy waarskynlik te 필 op Facebook. My vrou gaan nou sê ek praat met myself. <laughs> maar jy moet self besluit, wat is die nuttelose dinge waarop ek tyd mors? So ek dink my en jou gebed vir vandag. Here help my om my grond te bewerk. Help my om besig te wees met die regte dinge sodat daar vrug op my lewe kan wees. Mag die Here jou vandag seën en ek wil graag saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die stuk grond wat U vir ons elkeen gee om te bewerk. Dankie vir die energie en die krag wat jy gee dat ons dit vandag kan doen, voluit kan leef. Here help ons om die nuttelose dinge eenkant te sit, nie tyd te mors nie, maar met alles wat in ons is vir u te leef en voort te gaan met die lewe. Ek bid dit in Jesus naam en ek sê vir u dankie daarvoor. Amen. So gaan werk, mooi hart aan jou grond vandag. Sien jou weer môre.